gebore, die Here Jesus is gebore, en ons lees nie weer regtig van Johannes die Doper, tot waar hy dan nou hier doop, by die Jordaanrivier, ander woorde die tyd het in vervulling gegaan, wanneer sy bediening moes begin het, wanneer hy pad gereed en gelyk moes gemaak het vir die Here Jesus om te kom. En daarom het hy dan vir die volk ook gepreek en gesê, bekeer julle, van die koninkryk van God het naby gekom. Die Messias is vir ons gebore. Hy is gebore. En terwyl Johannes die Doper Jesus geken het, toe hy hierdie woorde gesê het, die Here Jesus in die skare gestaan, en hy daarna uitgekom, om deur Johannes gedoop te word in die Jordaanrivier. Die mense, die volk, ook in verwagting geleef na die koms van die Messias. God Immanuel, God met ons. Die Here Jesus was gebore deur die maagd Maria. Ons weet alles rondom die Kersverhaal. Maar Johannes die Doper het hier in hierdie stukkie het hy eintlik die hele evangelie ook alreeds vir volk gebring. Hy het gepraat van, ek doop julle met water, maar hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. Hy sal julle met die Heilige Gees doop, wanneer na die Here Jesus se kruisiging, het hy vir sy disippels gesê, gaan wag in die boekamer, totdat julle vervul word met die Heilige Gees. En dan kan julle gaan vertel. En in die vuur doop, dat hy ook kan die oordeel wat daar gaan wees vir die wie nie in die Heilige Gees gedoop is nie. Wat nie tot bekering gekom het nie. Wat nie die Here Jesus aangeneem het nie. En net soos die Here Jesus dan gekom het, gebore is, en wat ons met verwagting vandag kyk, na al die liggies, al die mooi, en ons sien uit na die persente, na die saamkuier, en ons het hierdie verwagting, moet ons ook die verwagting hê, dat Jesus het vir ons opgekom, vir elke een van ons. Hy is nie net die babatjie aan die kruis nie, die babatjie in die krib nie. Hy is ook die Here Jesus aan die kruis. Want ons kyk terug na die geskiedenis toe. Ons kyk terug en ons weet dat God die belofte gegee het, die profesie gegee het. Ons weet nou dat dit in vervulling gegaan het. En ons weet dat die Here Jesus gekruisig is. En dat hy op die kruis gesê het vir ons, dit is volbring. Bedoelende hy die volle prys betaal. Hy die pad vir ons kan oopmaak om weer in verhouding met God te kom staan. Hy die volle prys betaal. Die telastai. Maar hierdie Jesus is dieselfde Jesus wat eendag ons sê, dit is verby. Sy woord wat hy spreek, gaan altyd in vervulling. Ons sien dit reg deur die woord. En in Openbaring lees ons dan van sy tweede koms. En ons weet, daar is 'n tyd wat hy gaan sê, dit is verby. En dan is dit verby. So voor daardie woorde van die Here Jesus, moet elke een van ons weet wat ons aan hom behoort. Elke een van ons moet daardie sekerheid in ons hart hê dat ons aan hom behoort. Bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. Sy boodskap het nog nooit verander nie. Nooit, deur al
hierdie jare nie. Die woord leer vir ons almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Romeine 3:23, wanneer Paulus praat, wanneer hy die evangelie so mooi in die boek Romeine opsom, saamvat en vir hulle wil leer wie Jesus is. En die nodigheid wat ons het om met 'n verwagting net weer na 'n krib te kyk. Om na 'n krib te kyk met dankbaarheid en te weet, God het sy belofte vervul. Maar ook na 'n kruis te kyk met dankbaarheid. God het die prys betaal. En dan met 'n verwagting te kyk, op na die wolke toe. En weet, hy gaan kom. Hy gaan weer. Net soos wat hy gebore is deur die Maagd Maria, wat hy gekom het na die aarde toe, gaan hy weer kom. Maar hierdie keer kom hy as die koning. As die koning wat ons vrygekoop het met sy bloed. Ons kan onsself nie red nie. Daar's niks wat ons kan doen om onsself te red nie. Matteus 5:48 sê vir ons, as ons onsself wil red, dan sê hy, wees julle dan volmaak, soos my Vader in die hemel volmaak is. Nie een van ons is volmaak nie. Almal van ons het God se genade nodig. En om sy genade te vat, beteken om my knie te buig voor hom. Om te erken dat Jesus, daai baba Jesus in die krib, so dieselfde Jesus aan die kruis, is dieselfde Jesus wat gaan op die wolke om ons te kom. Efesiërs 2:8-9 sê, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Dit kom nie uit homself nie. Dit kom deur geloof. Glo ons dit. Glo ons dit reg. Diep binne-in dat ek dit so glo dat dit my hele lewe verander. My hele uitkyk op die lewe is anders. Want ons is kinders van die Here. Dit is 'n gawe wat hy vir ons gegee het. In hierdie tyd, waar die Johannes die Doper elke een van ons dan dra die vrugte wat wys dat hulle bekeer is. Want dan kom hy dan sê hy, die byl lê al klaar teen die wortel van die boom. Met ander woorde, die Here is gereed om sy oordeel te bring, om bome af te kap, wat nie vrugte dra nie. Hy sê vir ons, dra die vrugte, wat by die bekering pas, dat as mense na jou kyk, dat hulle weet, jy's 'n kind van God. Jy het die Here Jesus aangeneem. Hy sê, elke boom wat die goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Ek doop julle wel met die water, omdat julle bekeer het. Maar hy wat na my kom, is my meerdere, en ek is nie eens werd om sy skoene uit te trek nie. Onthou, hy was sy neef. Maar die Heilige Gees het ook vir hom die insig gegee, om te besef wie Jesus regtig was. Hy was die Messias. God Immanuel. God met ons. Hy sal julle met die Heilige Gees met vuur doop. Hy die skop in sy hand. Hy sal die dorsvloer deur die deur skoonmaak. Sy koring sal hy na die skuur toe bring, maar die kaf sal hy met 'n onblusbare vuur verbrand. Jy deel van die koring. Weet jy vanoggend dat as hy weer kom, dat jy saam gaan aan die
koring gaan van die kaf geskei word. En ons kan of ja of nee sê op dit. Ons niks tussenin. Dis net dit. Dis waaraan ons ook hierdie Kersfees moet onthou dat hy kom. Johannes 1 vers 12 sê hy, maar almal wat hom aangeneem het hy die reg gegee om kinders van God te word. Het jy hom aangeneem in jou hart? Weet jy vanoggend dat jy 'n kind van God is? Kom ons lei. Here, so dankie dat U 'n waarmaker van U woord is. Dankie dat U nog reg deur die woord vir die profete vir ons gesê, wat sien jy? En as hulle gesê het, dan sê jy het reg gesien. Ek staan reg my woorde vervul om te doen wat ek beloof het. Dankie dat U getrou is aan U woord. Dankie dat U by ons is. Dankie dat U beloftes nog altyd waar geword het en dat U beloftes nog altyd vervul gaan word. Dankie dat U ons Messias is. God Immanuel, God by ons. Dankie dat ons vanoggend net ons harte kan stil maak, kan oopmaak en kan sê, Heilige Gees, kom vul ons. Want Jesus het die prys alreeds betaal op die kruis. Dankie vir die liefde. Ek bid dat U dan nou sal met elke een sal gaan, waar ons gereed maak vir Kersfees, dat ons ook verby die krib kyk, aan die kruis sien, dan verby die kruis, om ons oë wagtend die hemel te hou, wanneer U kom, om ons te kom haal. Dankie vir die liefde, dankie dat U na ons sorg, en dankie dat ons kinders van U kan wees. Amen. Voor ons